Waar is ons portfolio? Mevrou Brummer van AMS Pharmaceuticals het gebel. Sy wil my sien oor 'n moontlike projek. Great. Ek hoor hulle nuwe kantore is amazing. Ultra modern, carbon neutral, huge koi ponds, zen gardens. Ja, daar was verlede Sondag 'n artikel in die koerant. Hulle reken dit is 'n argitektoniese meesterstuk. Diederik moet 'n klankman vir die Prinsloo troue kry, but I'm not too busy at the moment. I can go with you. Ja, ek sal vanmiddag vir Vanessa vra wie die mense is wat sy wil gebruik. Dis al wat ek het om te doen, so Het jy al 'n sekuriteitsfirma vir die Senbank konferensie gekry? Nog nie, maar Dis belangriker. Ek wag nog vir die Madlala begroting. But Ons kan nie bekostig om agter te raak met ons projekte nie. Met Vanessa wat nie hier is nie, moet almal 'n bietjie ekstra insit, anders gaan ons vasbrand. Ja, Dis maar nie 'n volledige pitch nie. Hulle wil net met my gesels en daarvoor het ek julle nie nodig nie. Waar's hy, Ler? Hier, sterkte. Dankie. En as jy nou hier sit, ek dog dan jy werk nou by die rokwinkel. Die butiek maak gelukkig 'n bietjie later as op die koffie oop. So ek het tyd vir 'n vinnige koffietjie. Hoe gaan dit? Kom jy daarom reg? Partykeer is dit maar 'n uitdaging. Die kinders van vandag het vreemde idees as dit by hulle klere smaak kom. Jy kan dit weer sê. Ek kan partykeer nie glo wat ek sien nie. Ja, waar bly jy? Ek meen, jou vorige plekkie is mos verkoop. Ek huur tydelik 'n kamer in Vierde Land. Maar ek is op soek na iets anders, maar die plekke wat ek tot dusver gesien het, het almal werk nodig. Ek sien nie kans daarvoor nie. En ek wil nie weer in 'n verwaarloosde huis bly nie. Maar ek kan jou help. Dis mos wat ek doen. Genade, kyk waar staan die tyd, ek moet gaan. Kom eet vanaand by my, dan kan ons rustig gesels. Dis nommer 12, Vierde Laan. Ag, wees so 7 uur se kant daar. Goed so. Ek sien jou dan. Ja, Josef. Nee, ek het gesê hulle moet die ingang in Tweede Laan gebruik. Sê vir hulle moet wag, ek is nou daar. Goed. Goeiemôre. Môre Netta, as jy my sal verskoon. Ek wil net vra, gaan jy vanaand by Stasie 6 inloer? Daar is tomatiebredie op die spyskaart. Ek sal dit ongelukkig nie kan maak nie. Ek het reeds ander planne. Jy weet nie wat jy mis nie. My bredie is legendaries, selfs nog beter as my hoenderpastei. Het jy dit toe nou die aand geniet om Ek moet ongelukkig gaan. Daar's 'n krisis by die bouperseel. Ek sal vir jou 'n bord uitskep en hou. Anita, dis Charmaine. Hoe gaan dit met jou? Ek is oukei. Ek het met Wins gepraat. Hy het my vertel wat gebeur het. Seker net sy kant van die storie. Hy het skaars na my geluister, sommer dadelik die ergste gedink. Praat dan met hom, verduidelik vir hom. Wat is die punt? Hy sal my tog nie glo nie. Hy vertrou my nie, hy het dit pas weer bewys. Ek het dit gedoen oor ek hom wou help. Dis die enigste rede. Ek verstaan dat jy dit goed bedoel het. Maar hoekom iemand soos Wessel Buys betrek? En hoekom het jy dit geheim gehou? Ek het nie besef dinge gaan so complicated raak nie. Dit het heeltemal hand uitgeruk. Ag, dis presies hoekom jy vir Wins daarvan moes vertel het. Hy is jou man, Bonita. Daar behoort nie geheime tussen julle te wees nie. Ek het geweet jy sal nie verstaan nie. Julle almal verwag net altyd die ergste van my. Ah, dis nie die eerste keer dat jy agter Wins se rug met 'n skollie betrokke raak nie. Wat van die ouetjie wat jy in jou winkel weggesteek het? Dylan was nie net iemand van die straat af nie. Ons het saam groot geword. Ons was maats. Maar hy was op die verkeerde pad. Hy het karre gesteel. Oor hy bang was vir sy pa. Hy wou sy lewe verander. Dis hoekom ek hom gehelp het. Dit het amper baie ernstige gevolge vir jou gehad en vir Wins. Jy moet besef elke keer as jy by sulke mense betrokke raak, sleep jy ook vir Wins daarby in. Hoe gebeur dit? Ek het gedink jy het oorbegin, dat jy jou verlede agter jou gesit het, maar jy raak aanhoudend met die verkeerde mense die mekaar. Dis nie waar nie. Wessel Buys het 'n reputasie, almal weet dit. Maar jy laat toe dat hy jou by sy skelmstreke insleep. Ek het nie. Jy verstaan nie. Jy's reg, ek verstaan nie. Jou optrede is vir my 'n raaisel. Dis oukei, dit maak nie saak nie. Hoekom doen jy dit? Verduidelik net vir my. Los dit, Charmaine. Julle glo in elk geval net wat julle wil. Hoe was dit? Julle moet die plek sien. Dit lyk soos iets uit 'n space age movie. My mond het oopgehang. Oh, ek kan nie wag om dit te sien nie. Do I any meeting? Ek dink ons staan 'n baie goeie kans om die kontrak te kry. Dit gaan oor die bekendstelling van 'n nuwe pynstiller vir kinders. Oh, great stuff. Maar hulle soek 'n volledige konsep en 'n begroting. Ons het net 'n week om alles voor te berei, so maak julle reg vir 'n paar laat aande. Jy bedoel seker later aande. Al wat ons deesdae doen is om laat te werk. Presies. We're one man down, or rather one woman. Wat wil julle hê moet ek doen? Vir AMS sê ons stel nie belang nie. Natuurlik nie. We're just saying. Ek weet dinge is rof op die oomblik, maar dis nie vir ewig nie. Ons moet net vasbyt tot Vanessa terug is. Dit kan nie gou genoeg wees nie. 'n Tuna broodjie asseblief. Gaan jy nie eers my vra oor ek met Bonita gaan nie? Ek is seker as daar probleme was, sou jy my gesê het. Jou vrou het uitgetrek. Sy skwat by pelle en jy reken ons die probleme nie. Drop dit, Kim. Dit het niks met jou uit te waai nie. Sy bly by my, so ek reken dit alles vir my te waai. Ek kan sien hoe miserable sy is. Hoe sy jou mis. Sy weet waar om my te kry. Ag, tipies man. Jy jaag aan, maar sy moet terugkry. Is dit wat sy sê? Dat alles my skuld is? Nee, sy verdedig jou, maar ek ken mans. My naam is nie Henk nie. En vir jou inligting, Bonita is die een wat met 'n klomp kroeks en gangsters deurmekaar is, nie ek nie. So moenie van my verwag om haar om verskoning te vra nie. Waarvan praat jy? Wat het gebeur? Dit maak nie saak nie. Maar sy het nie net haar lewe in gevaar gestel nie, myne ook. En as die polisie moet uitvind, gaan sy reguit tronk toe. Jy is nie ernstig nie. Ek is. En as jy eers een keer met sulke ouens involved is, kom jy nie maklik weer los nie. Hulle het 'n hou vas op jou en dit gaan jou vir ewig agtervolg. Wie is hierdie mense en wat het Bonita gedoen? Dis nie belangrik nie. Solank jy besef dis nie my skuld dat Bonita uitgetrek het nie. Ek is nie die een wat aangejaag het nie. Sal julle dit kan doen? Fantasties. Ek e-mail dit vir jou. Sodra jy daardeur gegaan het, kan ons bymekaar kom om die detail te bespreek. Dankie. Totsiens. Het jy die Robertson file? Ek wil check wat die venue hulle gequote het. Ek dink dit is op Vanessa se tafel. Die sekuriteit vir die Sendbank konferensie is sorted. Great. Ek gaan iets kry om te eet. Wonder of Bernard my kan join. Ek Wel gaan hoor. As jy tyd het om te mors, rather go pick up the banners for the fun run. Nou, maar ek is honger. Ek ook. Kry sommer vir ons burgers terwyl jy daar is. Dis reg langs die printers. Wonderlik. Ah, collega, kom moet. Qabilo ya Rab. Nomban lo, ngalini. Dalk is dit altes. Brainwaves, hello. Hi, Sam. Yes, I understand. That is a problem. I'll discuss it with Altus and get back to you. Yes, I'll explain that to him. Of course. Listen, I have to go. My cell is ringing. Speak soon. Sorry about that. Now, where were we? Ek is nie seker nie. Ek sal check wanneer ek by stasie 6 kom. Ja, ek sal laat weet. Cheers. Ke tsatsi 450. Huh? Ya take away. Oh, yeah, sure. Uzander ukhona. Kukhona into engifuna ukubuza yona. Akekho mfethu. Shintsho ngikhipha. Thank you. Enige idee waar hy is? Ek dink by die Times se kantoor. Moet ek seker soontoe gaan. Is Bonita baie besig op die oomblik? Vra jy? Dit is nou die tweede dag dat sy nie blomme bring nie. Hele paar mense het gekla. Ek weet nie meer wat om vir hulle te sê nie. Ag, dit skep 'n baie swak indruk van die deli. So asof ons nie omgee nie en dis nie waar nie. Jy moet dalk met haar praat. As sy nie kan bybly nie, dan moet sy vir haar assistent kry. Geef vir my die sout anders asseblief. En sê sommer ook vir haar, mevrou Badenhorst wil Dinsdag 3 bosse hê. Blou, pink en wit. Niks geel of rooi nie. Bel vir mevrou Badenhorst en gee vir haar Bonita se nommer. Sê sy moet dit self reël. Hoe nou gesiggie? Ek en Bonita het 'n uitval gehad, sy het uitgetrek. Uitgetrek. Waar bly sy nou? By Kim en Tavi. Goeie genade. En wat gaan jy doen? Niks. Jy kan nie niks doen nie. Want niks doen is die kerke leeg en die tronke leeg. Maar ek ging om waaroor jy beklei het nie, maar jy gaan dit regmaak. As daar 'n krapperigheid tussen my en oubaas is, dan maak ek hom dadelvingers met ekstra molasse. En ons praat dinge uit oor 'n knertsie. Maar onthou om 'n laventelkersie aan te steek. Dit kalmeer selfs die mees onstuimige gemoed. As dit nie daarvoor was nie, dan was die laken permanent op. Kan ek help? Wortel en lemoensap asseblief om weg te neem. Kry vir jou. Bertus, hi. Hoe is dit? Lekker. En jy? Ek is cool. Gister se boiltoets was nogal taai. Ek hoop maar net ek is deur. Selle hier. Ek moet waai. Ek het 'n sessie by die gym. As ek vir die span wil haal, sal ek effort moet insit. Jy is 'n goeie speler en 'n baie beter skopper as ou Rooi is. Hulle sal dom wees om jou nie te kies nie. Ek moet eers bewys dat ek my van nou af kan gedra. Dat ek nie meer deur nag gaan party en my paralytic drink nie. Soos ek aangegaan het, sou ek binnekort 'n groter boep gehad het as ou aap. Ek's bly jy's okay en dat dinge tussen ons uitgesort is. Ek voel nou nog sleg oor alles. Moenie. Eintlik moet ek vir jou dankie sê. Dit is die wake-up call wat ek nodig gehad het. Ek was seriously besig om dit te verloor. Jy sou dit een of ander tyd self agtergekom het. Ek is nie so seker daarvan nie. As mens eers 'n groot kop het, kan niemand jou iets vertel nie. Ek is net bly alles het goed uitgewerk. Ek ook. Laat ek weg wees voor ek laat is vir my sessie. Sien jou. Raai wie het ek nou net gesien? Bertus. Hy het sy foute, maar lelik is hy beslis nie. Pity van al die baggage though. Anders sou ek maklik my lipstick vir hom kom verander. Hy is op pad gym toe. Nou het julle gechat. Het julle 'n date gehad? Moenie laf wees nie. Hy was hier vir 'n takeaway en ons het gou gechat. O. Okay. Jy besef hy is nog die joke van die skool. As jy by hom involved raak, gaan jy al jou credibility verloor. Almal gaan vir jou lag. Ek dink jy oordryf. En dit maak nie saak hier, dis nie 'n issue nie. Jou burger. Het jy die chips onthou? Waar is die banners? Nou, ek het geweier om dit te vat. Dis 'n disaster. Hulle het verkeerde font gebruik en is vol foute. Hoe bad is dit? Sal die mense dit raak sien? Die slogan, have a heart, hulle het dit gespel HART en die datum was verkeerd. 22 Februarie 2013. So ja, ek dink nogal die mense sal dit raak sien. Wat gebeur nou? Gaan hulle dit oordoen? Nee, ek het hulle sommer op die spot gefire. Oh, that's a bit drastic. How do they take it? Nou, nie goed nie. Ek het my al 2 keer gebel en gehoor of ek nie wil heroorweeg nie. Miskien moet jy. Die Van Run is Saterdag. Waar gaan jy nou iemand anders kry? Daar is baie drukkers in Johannesburg. Brainwaves, hallo. Hy is ongelukkig nou hier nie, is daar 'n boodskap? Dit help nie hulle praat met hom nie. Ons gaan nie weer van julle dienste gebruik maak nie. Nie as julle so onprofessioneel is nie. Jammer, ons besluit is finaal. Totsiens. Party mense kan nie nee vir 'n antwoord vat nie. Almal is desperaat vir besigheid. Ek het mos gesê nee, hou op my te pla. 'n Ou kan net so lank polite wees. Ai. Brainwaves, hello. Hello, Mrs. Brummer. Was somebody rude? No, our phone didn't ring. It must have been the wrong number. Yes. A list of recent projects. No problem. I'll send it through to you. You'll have it before the close of business. My pleasure. Bye. Hola? Eta? Ensizwa yakuthi akungihlaba umxhwele ngamatiyazi anitswempu e-event yethu. Awukahle mfethu, ungayitsheli ukuthi ngoba sabangane ngizokwenzela izinto mahhala. You're not going to charge me for a few ideas, are you? Not if you use Brainwaves to organize the event. Then it's part of the package. How do I know I like your ideas? Oh, you will. I never fail to deliver. I'll speak to Herman. If he says it's okay, the job is yours. Maybe we can throw around a few ideas over a cold beer. Idees waarvoor? Ah, TNT se volgende event. Ons soek iets vir die girls. Sal ons Stas 6 toe gaan? Nou, hoekom nie? Ek kan doen met 'n koue enetjie. Oh, we can't close up shop so early. Man, dis amper Chila tyd. Ons gaan mos oor werk praat. Niks is so dringend wat nie kan wag tot môre nie. Ook weer waar? Né? Laat ons weg wees. Wat slices verkies jy? Grieks, Frans of bloukaas? Ek gee nie om nie. Ntabi sê ons moet lank eet, sy gaan laat wees. Ek gaan nie meer lank op julle nekke lê nie. Beloof. Dis okay. Wag, is jy seker jy wil oopmaak? Hartjies, dis ek. Naadgesiggies. Dadelvingers met ekstra molasse. Ek hou altyd 'n baksel in die vrieskas vir noodgevalle. Dankie, Hilda. En as dit voel asof dinge te veel raak, brand 'n laventelkersie. Dit kalmeer die gemoed. Ja, ek gaan julle nie langer ophou nie. Julle wil seker eet. Sterkte, dingetjie. Jy kan maar vir mense oopmaak. Ek kruip nie weg nie. Almal weet in die tyd ek bly hier. Dis nie waar ek worry nie. Ek wil nie hê gangsters moet hier instorm en my bene breek nie. Hoekom dink jy dit sal gebeur? Wins het my vertel dat jy deurmekaar geraak het met 'n klomp kroeks en dat jou lewe in gevaar is. Dis nie heeltemal die waarheid nie. Ek doen blomme vir Wesselbuis. Die Wesselbuis. Ons het gechat en ek het hom van die datstowe vertel wat hy Larry man in wins verkoop het. Sonder om vir my iets te sê het hy 'n paar ouens gestuur om Larry op te rof. Toe gee Larry wins aan 'n stowe. Volgende dag Wessel by my op, sê hy het my guns gedoen, nou skuld ek hom. Moenie vir my sê wou hy Moenie laf wees nie. Hy het die blommewinkel gebruik om gesteelde goed weg te steek. Hy het gesê ek mag niemand daarvan vertel nie, veral nie vir Wins nie, maar hy het uitgevind. Nou dink hy en Shamaine ek en Wessel werk saam. Sê vir hulle dis nie waar nie. Ek het probeer, dit help nie. Hulle glo wat hulle wil glo. Dis 'n favour wat jy vir Wessel doen. Hou jou koel en jy sal geen probleme hê nie. Maar ek warn jou. Moenie met hom sukkel nie. Jy weet wat met daai vent van die stowe gebeur het. Presies dieselfde. Dis pretty obvious wat aan die gang is. Wessel het seker gemaak Wins kry nuwe stowe. En nou moet Benita hom help. Hy gebruik haar winkel as 'n depot vir gesteelde goed. Sy is nie happy daarmee nie. Dis baie duidelik. Maar sy doen dit. Wat haar medepligtig gemaak. 'n Brokkie inligting wat baie handig te pas kan kom. En ons het geskiem ons slaan die jackpot toe ons gedink het die twee te affair. Oh, wat regtig aan die gang is, is beter. Baie beter.